In ons gesels oor vervulling is dit vandag oor dankbare vreugde. Het lyk vir my dat wanneer ons vir God om hulp vra, is daar 'n soort van drie kante aan die versoek. Nou daar kan natuurlik meer kante ook wees of minder, maar kom ons gebruik hierdie drie kante. Aan die een kant is daar die versoek aan God vir hulp en vir redding. Aan die ander kant is daar die doelbewuste herinnering aan wat God reeds in jou lewe vir jou positief laat ervaar het en waar God vir jou deurgekom het. En aan die derde kant is dit die dankbaarheid wat jy beklemtoon teenoor God vir die vreugde wat jy reeds in die toekoms gaan koester omdat God jou gaan help. Nou hoe gebruik Dawid dit in sy een Psalm? Ons lees in Psalm 30 vers 11 tot 13. Luister Here en wees my genadig. Help my Here, ek was in rou, maar U het my van vreugde laat dans. U het my rouklere uitgetrek en vir my feesklere aangetrek. Daarom sal ek sing tot U eer. Ek sal nie stil bly nie. Here my God, vir altyd sal ek U loof. So dankbare vreugde word nie net in die Bybel nie, maar ook deesdae in die navorsing van die positiewe sielkunde beklemtoon. Robert Emmons is een van die bekende navorsers wat daarop wys dat dankbaarheid ons emosionele weerstand verbeter en ons welstand optel. En dis soos om daai diepe gevoel van doel en verbondenheid uiteindelik te beleef en ontsettend dankbaar daaroor te voel. En dis alles aspekte van 'n lewe wat ons as vervullend op die ou end kan ervaar met hierdie dankbare vreugde. Dawid het gekom en gekies om in dankbaarheid vir God te loof vir genade en vir verlossing en vir vreugde vir wat voorlê. So kom ons vra vir God om hulp, maar dan gaan ons ook oor in herinnering aan wat God reeds vir ons gedoen het. En moenie dan stop nie, sê vir God wat jy in dankbaarheid gaan doen. En as jy sukkel om hierdie dankbare vreugde vir God te beleef, sit vir jou geestelike musiek aan wat jy letterlik oor en oor speel, dieselfde lied, totdat dit in jou gees so 'n refrein vorm, dat jy dit as het ware outomaties begin sing, en dit al daardie gedagtes wat jou laat wegdraai na vrees en na verlies en al daai goed begin oorwin, en jy reeds in die dankbare vreugde begin inbeweeg. Hou aan, totdat jy van self die woorde van daardie lied kan saamsing. Onthou, in die Ou Testament sien jy oral hoe gereeld oorwinnings vooraf gegaan is deur lof aan God. Kom ons doen net dieselfde. Leef geïnspireerd.